Goeiedag. Geseënde Kersfees aan almal wat na hierdie boodskap vandag kyk en mag vandag vir jou 'n wonderlike dag wees saam met jou familie, saam met jou vriende en mag dit geseënd wees. Ja, Kersfees was nie altyd geseënd nie. En vir baie is Kersfees nie altyd geseënd nie en ek dink jy sien nou in 2020 is Kersfees dalk nie vir almal so geseënde tyd soos in die verlede nie, want dalk sit jy vandag in omstandighede wat moeilik is as gevolg van die epidemie wat ons gehad het, of jy het iemand aan die dood afgestaan as gevolg van COVID-19. So Kersfees gaan nie so 'n lekker tyd wees nie. Maar het jy geweet Kersfees het ontstaan uit 'n tyd wat nie lekker was nie? Want jy sien, Israel het nie altyd hoop gehad. Hulle het nie altyd 'n toekoms gehad nie. Juis in die tyd toe Jesus gebore was, was daar geen hoop vir Israel nie. Hulle het geen visie gehad vir die toekoms nie. Maar ek wil gou vir jou 'n storie vertel van 'n dorpie wat in 'n oorlog geteisterde gebied was tydens oorlog. En tydens hierdie oorlog was die hele dorpie so te sê uitgewis en die kerk wat die middelpunt van hierdie dorpie was het in pyn gelê behalwe die kerktoring. En iemand het na die kerktoring toe gegaan en gesien dat die klok nog hang en die tou en hy het die tou getrek en die klok het begin lui. En terwyl hy uit die klok lui, het mense vanuit die verstoeide plekke, hulle huise wat vernietig is, mense wat nie eens kon geloop het en met kerke en verbande het, hulle almal na die kerktoring toe gekom. En toe almal daar was, het iemand in die pyn rondgegrawe en op 'n liedboek afgekom en hy het hierdie lied gelees. En ek wil dit vir jou gou lees. Stille nag, heilige nag, Jesus kind, lank verwag. Lig uit lig uit die Vader se ryk, word uit liefde aan mense gelyk. Loof die hemelse kind, loof die hemelse kind. Stille nag, heilige nag, Jesus Heer, voor u mag. Voor u ryk moet die duisende swyg, tot in ewigheid bly u die lig. Heer, gebore vir ons, Heer, gebore vir ons. Toe hulle daardie lied gelees het, was dit die nag voor Kersfees. Die volgende dag was Kersdag. En as ons nou hierdie storie luister, dan besef 'n mens dat Kersfees het afgespeel vir daardie mense in 'n stikkende wêreld. Vir hulle was die wêreld nie perfek nie. Hulle huise was vernietig. Hulle het nie meer werke gehad nie. Van die mense het dalk geliefdes aan die dood afgestaan. Van hulle het dalk baie seer gekry in die oorlog. Maar tog het Kersfees vir hulle ligpunt gebring. Dit het vir hulle 'n baken geword van hoop. En so kom Kersfees en speel ook in ons stikkende wêreld af. Want vandag sit jy dalk hierso in 'n gebroke omstandighede, dalk met families wat se verhoudings nie meer lekker werk nie, of vriende of jy jouself of jy's alleen of jy's vervreemd van mense af op hierdie oomblik waar jy op Kersdag sit. Is die Kersfees juist vir jou om vir jou te sê Kersfees het gekom in 'n stikkende wêreld. En ons sien dat juist op die dag toe Jesus gebore was, is hy gebore in op 'n stikkende wêreld. En ek wil vir jou lees, ek wil eers gou vir jou vertel. By Jesus se geboorte het daar wyse manne na die sterre gekyk en hulle het die Bethlehemster gesien. Ek weet nie of julle ook gesien het hierdie week, het hulle gesê, was
noem hulle die Bethlehemster. Nou, dit is nou twee planete wat by mekaar verbygekom het, baie naby aan mekaar, en hulle sê dit is 'n teken wat net elke 800 jaar kom. Maar wat ook al die Bethlehemster daardie tyd was, want ons weet dat Jesus was nie in Desember gebore nie, en hulle is nie seker nie, maar was dalk hier meer in die middel van die jaar se kant wat hy gebore was. Maar toe hulle na die sterre kyk en hulle sien, maar hierdie sterre vertel dat daar 'n koning gebore is, het hierdie wyse manne na Herodes toe gegaan en vir hom gesê, luister, hier's 'n koning wat gebore is, en Herodes het nie geweet daarvan nie. En Herodes het gemaak asof hy saam speel en saam werk en goed, en toe hulle weg was, sê die Bybel het hy klein kindertjies laat doodmaak, seentjies veral, omdat hy nie wil gehad het, daar moet 'n volgende koning wees nie. En hier is dit wat gebeur, en ek wil vir jou lees in Matteus 2 vers 13 tot 15. Na die vertrek van die sterrekundiges, want toe verskyn hulle, kom hulle by Jesus aan en hulle geef hom geskenke, en nou sê die Bybel, na die vertrek van die sterrekundiges, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê, staan op en vlug met die kindjie en sy ma na Egypte toe, bly daar tot ek vir jou sê om terug te kom, want die Herodes gaan die kindjie probeer doodmaak. Josef het toe opgestaan en nog daar dieselfde nag met die kindjie en sy ma na Egypte toe vertrek, en hulle het daar gebly tot die Herodes se dood. So is vervul wat die Here deur die profeet gesê het, uit Egypte het ek my seun geroep. Maak nie saak hoe boos die wêreld en hoe vol gebrokenheid daar is nie. Die lig het na hierdie wêreld toe gekom. Daar is 'n antwoord vir jou gebrokenheid. Daar is 'n oplossing vir jou omstandighede. Daar is 'n herstel vir jou verhouding wat jy aan skipbreuk lei, omdat Jesus Christus gebore is op 'n dag in die geskiedenis van hierdie wêreld. En dit is die grootste een van die grootste gebeurtenisse, het ek in 'n vorige boodskap ook gesê, wat gebeur het in hierdie geskiedenis van die wêreld. En daarom kan ek en jy hoop hê. Daarom kan ons verwag om hoop te hê, want Jesus Christus is gebore. En die grootste storie van sy geboorte aan ons vandag is, maak nie saak hoe lyk ons omstandighede nie, maak nie saak wat die uitkomste is dalk vir volgende jaar nie, maak nie saak wat gebeur het in 2020 nie. Wat saak maak, is dat die storie van Kersfees vir ons wil vertel dat God met ons is. Vriende, op hierdie Kersdag, van julle vier dit saam met familie vandag, van julle vier dit saam met vriende, van julle het mense dalk verloor, van julle sit dalk alleen, van julle is angstig vir die dag wat môre inhou of volgende jaar inhou. Elkeen van ons het 'n omstandighede, elkeen van ons het iets om aan te werk. Maar die storie van Kersfees wil vir ons vertel dat God met ons is. Dat sy geboorte selfs ook ingekom het in 'n gebroken wêreld waar toe hy gebore is, wou iemand hom doodmaak. Kom hy nog steeds vandag in omstandighede, in verhoudings, in probleme wat dalk dood veroorsaak in ons lewens, en hy bring hoop en lewe vir ons. Mag Kersfees vandag vir jou 'n besondere dag wees, dat as dit die enigste ding is wat vandag vir jou iets beteken, is dit
dat Jesus Christus gebore is en sy geboorte verkondig dat hy met jou is. My gebed aan jou vandag is, dat jy sy nabijheid sal ervaar en beleef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, wat vandag op Kersdag by hulle familie is, of dalk alleen is, of dalk hartseer is, of dalk geen hoop het nie. Dalk nie weet wat om te doen volgende. Bid ek jy dat jy vir hulle in nabijheid en sal het ervaar en sal het besef dat jy is met hulle. Dat jy geboorte vir ons een story van hoop. En daarom, Here, kan ons met verwagting na volgende voor en toe uitkyk, omdat Jesus Christus na hierdie wêreld toe gekom het. En ons sê vir jy baie dankie. Amen.